My video weer van die voordeur af. Af, hier is houtvloere met skirtings. Die hele plek is houtvloere met skirtings. Hier is so 'n swaai deurtjie ding. Right, dan gaan jy by die bar in. Hier is twee honde op die R17,000 banke nou. Ja, die prys kom af. Alright, hier is 'n deur hierso. Alright, en dan het ons nou hierdie eetkamer stukkie weer eens van hierdie kant af. Dis waar die fiber is. Alright, hier om. Hier agter die muur is die kragboks. Okay, weer hoë ceiling. Hier lyk dit my geil. Begin die ceiling klim as ek hom so met 'n angle kyk of hy's reguit. Ek kan nie lekker my bearings kry nie. Daar's ons in 'n ander area. Gaan ek sommer hier omdraai. Kan julle sien so deur? Daar's 'n groot balk wat daar loop. Hier is 'n bietjie van 'n step hierso. Ek dink hierdie is al se ou teëls. Hierdie is nou weer laminates. Hier is die agterdeur, safety. Okay. En dan hier gaan ons nou in die kombuis in. Weer die balk wat reg deurloop daar. Ek kan hierdie hoek gaan staan. Dis die wasbakkie by my. Right. Right, daar gaan die deur en dan as ek net omdraai hierso. Right, sien jy hom van daai kant af. Dan kan jy net weer hier by die deur uit. So weer die hoë ceilings, dan is ons nou so in die gang. Ja, sit nou al daar weer, né? Right, ek gaan eers stop hier.